Japie die nagapie. In die digte bosse van Suid-Afrika, waar die nagapies in die bome spring en speel, was daar een klein nagapie met die naam Japie. Japie was anders as die ander nagapies. Terwyl sy vriende en familie met gemak van tak tot tak gespring het, was Japie bang om te klim. Elke aand, wanneer die son ondergaan en die nagape wakker word, het Japie se vriende hom geroep om saam te speel. Kom Japie, kom ons spring van boom tot boom, het hulle uitgeroep. Maar Japie het altyd verskoning gemaak. Ek is moeg of ek het iets anders om te doen, het hy gesê, al was hy diep binne-in bang. Japie se mamma, wat hom baie lief gehad het, het gesien hoe hartseer hy was. Japie, hoekom is jy so bang om te klim? Het sy gevra. Japie het na die grond gekyk en gefluister. Ek is bang ek val, mamma. Sy het hom styf vasgehou en gesê: Japie, ons almal val soms, maar dit is hoe ons leer om sterker te word en weer op te staan. Jy het sterke bene en 'n groot hart. Ek weet jy kan dit doen. Een aand, terwyl Japie alleen op die grond gesit het, het hy 'n sagte stem gehoor. Japie, hoekom speel jy nie saam met ons nie? Dit was 'n ouer nagapie met die naam Gogo. Gogo was bekend vir sy wysheid en vriendelikheid. Ek is bang, Gogo, het Japie gesê. Ek is bang ek val en kry seer. Gogo het geglimlag en gesê: Japie, moed is nie die afwesigheid van vrees nie, maar die oorwinning daarvan. Kom, ek sal jou help. Met Gogo se hulp het Japie stadig aan begin klim. Eers was hy baie versigtig, maar met elke klein sprong het hy meer selfvertroue gekry. Gogo het hom aangemoedig en gesê: "Goed gedoen, Japie. Jy is sterker as wat jy dink." Na 'n paar weke het Japie begin om self te klim en te spring. Hy het ontdek dat die wêreld van bo af baie mooier was. Hy kon die sterre beter sien en die koel nagwind op sy gesig voel. Een aand, toe die ander nagapies weer geroep het, het Japie met 'n groot glimlag aangesluit. Kom ons speel, het hy uitgeroep. Sy vriende was verbaas en bly om hom te sien. Van daardie dag af was Japie nie meer bang om te klim nie. Hy het geleer dat moed en selfvertroue binne in hom was en dat hy net 'n bietjie hulp nodig gehad het om dit te ontdek. Daarna het Japie die nagapie, wat eens te bang was om bome te klim, een van die beste klimmers in die bos geword. En hy het ander jong nagapies gehelp om hul vrese te oorkom en het 'n ware held geword.